In jou sportnuus vanoggend, Frankryk gebaseerde Suid-Afrikaners Bismarck du Plessis en François Steyn sal nie deelneem aan die eerste toets teen Engeland nie, aangesien hulle nog nie in die land gearriveer het nie. Maar afrigter Rassie Erasmus sê hulle sal wel oorweeg word vir die ander twee wedstryde teen Engeland. Binnesenter Steyn en Hakker du Plessis was deel van die Montpellier span wat geklop is deur Castres in Saterdag se Franse top 14 eindstryd en hulle het nog nie gearriveer in Suid-Afrika nie. 10-maal Frans Ope kampioen Rafael Nadal het sy plek bespreek in die kwarteindronde met 'n 6-3, 6-2, 7-6 oorwinning oor Duitsland se Maximilian Marterer. Nadal het Sondag 32 geword en hy gaan te staan kom teen die 11de gekeerde Diego Schwartzman in die laaste 8. Die Argentyn het herstel nadat hy die eerste twee stelle verloor het om Suid-Afrika se 60 gekeerde Kevin Anderson te klop met 1-6, 2-6, 7-5, 7-6 en 6-2. Sy landgenoot Juan Martín del Potro is ook deur na die laaste 8 toe met 'n 6-4, 6-4, 6-4 oorwinning oor die Amerikaanse 9de gekeerde John Isner. Hy gaan volgende speel teen Marin Cilic wat Italië se Fabio Fognini uitgeskakel het met 6-4, 6-1, 3-6, 6-7 en 6-3.